Baie hartlik welkom, liewe vriende en liewe gemeente. Ek wil graag op hierdie Kersoggend vir die gedeelte lees uit Lukas 2 vanaf vers 41. Jesus se ouers het elke jaar vir die Paasfees Jerusalem toe gegaan. Toe hy 12 jaar oud was, het hulle weer soos gebruiklik daarin gegaan vir die fees. En toe die feesdae verby was, het sy ouers die terugreis begin, maar die kind Jesus het in Jerusalem gebly, sonder dat hulle dit geweet het. Omdat hulle gedink het hy is by die reisgeselskap, het hulle daglang gereis, voordat hulle hom onder die familie en bekendes begin soek het. Toe hulle hom nie kry nie, het hulle omgedraai na Jerusalem en op soek gaan soek na hom. Na 3 dae het hulle hom by die tempel gekry, waar hy tussen die geleerdes gesit en na almal luister en hulle uitvra. Almal wat hom gehoor het, was verbaas oor sy insig en sy woorde. Toe sy ouers hom sien, was hulle verslae, en sy moeder sê vir hom: "Kind, waarom het jy so met ons gemaak? Kyk, jou vader en ek het met angs na jou gesoek." Maar hy antwoord hulle: "Waarom het u na my gesoek? Het u nie geweet dat ek in die huis van my vader moet wees nie?" Hulle het nie begryp wat hy daarmee bedoel het nie. Hy het toe saam met hulle na Nasaret toe gegaan en hy was aan hulle onderdanig. Sy moeder het al hierdie dinge in haar hart bewaar. En Jesus het verstandelik en liggaamlik gegroei en in guns by God en die mense toegeneem. Ek lees weer hierdie vers 52. En Jesus het verstandelik en liggaamlik gegroei en in guns by God en die mense toegeneem. Nou die woordjie wat daar staan in die Grieks vir gegroei, prooptein, beteken daar was 'n geleidelike ontwikkelingsproses by Jesus. Wel natuurlik liggaamlik, maar ook verstandelik. En dat hy gegroei het in wysheid, die Griekse woord Sophia, beteken dat hy in die regte verhouding met sy vader was. Want kennis is om in die regte verhouding met God te wees. Want dis is wysheid. So daar was 'n stelselmatige ontwikkeling by Jesus, vandat hy gebore was, totdat hy hier op 30-jarige ouderdom ongeveer begin het met sy bediening. En ek het laasweek vir u gesê, die timmermansberoep wat sy pa Josef beoefen het 'n groot impak op sy lewe gehad. Soveel so dat hy self ook 'n timmerman geword het, meen ons, maar dat hy in sy bediening dit beoefen het om reg te maak, om te herstel. En sy taak, sy roeping as seun van God wat in die wêreld toe gekom het om reg te maak wat gebreek was deur die sonde, het hy uitgevoer tot aan die einde by die kruis, as hy vir die moordenaar sê, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Nou ek wil net vir dit belangrik beklemtoon, dat die tempel tog 'n belangrike rol in Jesus se lewe gespeel het. Onthou jy daar in Johannes 2, is dit Jesus en sy disippels wat dan by die tempel opdaag, en dan vind hulle die geldwisselaars in die voorhof van die tempel. Nou, as agtergrond, die tempelowerhede was baie slinks. Want die ouers moes elke jaar vir Paasfees, moes hulle 'n offer saambring. Nou, baie mense kon nie vir die geweldige afstande 'n skaap saambring. En daarom het die geldwisselaars diere voorsien by die tempel. Maar jy kon dit net koop met 'n spesifieke wisselkoers wat hulle uitgewerk het, wat hulle natuurlik bevoordeel het. So jy het inderwaarheid so duur betaal vir jou offer wat jy moes bring, dat dit regtig jou sak geskit het. En dis daarteen dat Jesus rebelleer.
Want hierdie geldwisselaars is besig om die mense uit te byt. En daarom wat doen Jesus? Hy gooi die tafels om. En hy vleg 'n sweep van touwtjies, gewoonlik die riem wat jy gekry het om die bote mee in te trek en goed vas te maak op die bote. En hy jaag hulle by die tempel uit. En daar staan 'n gedeelte het in sy kop opgespring, Psalm 67 vers 9, jy maak die huis van my vader 'n handelshuis. So die tempel het 'n belangrike rol gespeel. Jy moet ook onthou dat Jesus van 'n vroeë ouderdom af, hier van 6-jarige ouderdom af, het die kinders, was die Joodse kinders verplig om skoolonderrig te ondergaan. En hulle het dit ondergaan gewoonlik by die sinagoge, waar 'n rabbi hulle geleer het. En die rabbi het hulle geleer, natuurlik uit die Ou Testament uit. Hy het uit die ark het hy boeke uitgeneem, en dan hierdie boekrolle aan die ouens voorgelees, aan die kinders. En die kinders moes hierdie goed uit hulle kop uit kon opsê. Daar is die interessante verhaal dat Jesus baie goed kon onthou en baie slim was, en dat na die derde onderwyser of rabbi, het hulle besluit, goed, kom ons maak vrede. Want Jesus het net eenvoudig die goed geken, en kon het uit sy kop uit opsê. En die derde onderwyser het gesê, goed, ek aanvaar, hierdie kind weet waarskynlik meer as ek, maar ek aanvaar dit, en daarom sal ek en hy saamwerk, dat ons kan nog meer leer. Nou hier is die geval dat die ouers elke jaar die afstand afgelê het van waar hulle ook al gebly het, tot by Jerusalem vir die Paasfees. En Josef en Maria was godsdienstige mense. Hulle het streng gehou by die wet, want Josef was 'n stoere Jood. Ek kom net weer terug daarby. So, daarom het hulle ook vir Jesus saamgevat na die Paasfees. Want by die Paasfees het hulle teruggedink aan die verlossing uit Egipte land, uit slawerny. En dit het hulle ook met die reis na Jerusalem vir die kinders vertel. Maar het was ook so gewees dat Josef en Maria, wat daar in Nasaret gebly het, moes 'n hele eind reis tot by Jerusalem, waarskynlik deur die dorpie Sigar en Jericho. Nou Jericho sal dadelik by jou klokkie lui om te weet, dit is die gedeelte wat ons in Lukas 10 van lees, wat die struikrowers die man oorval het, die barmhartige Samaritaan, wat dan gehelp het. Ons ken daai gedeelte. So, hulle het nou gereis na Jerusalem, vir die Paasfees, en dan het hulle gewoonlik die hele week in Jerusalem gebly. Dit was 'n samedromming van mense. Jerusalem destyds het ongeveer so 50.000 mense gehuisves, maar daar het omtrent 'n addisionele 50.000 mense ingekom vir die Paasfees natuurlik. En nou kan jy net self vir dink, as hierdie horde mense elkeen 'n offer gebring het by die tempel, dat het eintlik maar 'n bloedige gemors was. Daar word bereken daar ongeveer elke keer met die Paasfees 3,5 miljoen lammetjies geslag is. Nou Josef en Maria kon dit nie bekostig nie, so hulle het net 'n duif gebring. Hulle was arm mense. Maar baie ander mense het dan nou skape geoffer. So dankie tog dat die bloedige gemors gestop het, omdat die volmaakte paaslam op die ouend geslag is, naamlik Christus. Want die lammetjie staan daar uitdruklik, soos in die uittog uit Egipte, mag die bene nie van gebreek word nie. En die bloed moet gesmeer word aan die deurkosyn. En slegs hulle wat die bloed aan die deurkosyn gesmeer is gered. Nou, na die Paasfees het hulle die aard van saak weer teruggetrek, en hulle het gewoonlik in groepe getrek, terwille van die struikrowers. En Josef en Maria was al 'n dagreis weg van Jerusalem af. Toe ontdek hulle, my liewe land, Jesus is nie by
ons of by die ander vriende nie. En toe moes hulle teruggaan. Nou, jy kan dink die ontsteltenis by Maria en Josef, die 12-jarige seun van hulle is nie hier by hulle nie. En dan begin hulle rondsoek tussen die hordes mense in Jerusalem en mense wat kom en gaan, en uiteindelik, na hoeveel dae, dan gee hulle eintlik soort van moed op. En dan gaan hulle as 'n laaste oord na die tempel toe. En ek dink waarskynlik om vir die priester te sê, vir die rabbi te sê, bid vir ons seun is weg of dood. En dan wanneer hulle die tempel binnestap, is dit waarskynlik een van die priesters wat vir hulle sê, ons is geweldig beïndruk met julle seun. Hoe so? Nee, gaan kyk hier binne. Hy's besig om die skrifgeleerdes te leer. Nou moet jy ook onthou, dit was nie maklik dat Maria en Josef dit sou glo nie. Want destyds was dit so, jy mag nie iemand wat ouer as jy is en in 'n hoër vlak van geleerdheid is, op en neer in die samelewing nie. Dit was eintlik 'n geweldige, lelike ding om te doen. Jy mag ook nie van iemand verskil in die samelewing nie, wat op 'n hoër vlak as jy is nie. Nou kom Josef en Maria uiteindelik en hulle sien, hier staan Jesus, en hy is in 'n gesprek met die skrifgeleerdes, en Maria is ontsteld, en sy sê, my seun, wat het jy aan ons gedoen? En dan sê Jesus, wat julle nie geweet dat ek in die huis van my Vader moet wees nie? Dat ek moet besig wees met die dinge van my Vader nie? En daar staan Maria, het hierdie woorde in haar hart gebere. Sy het dit in haar hart gebere. Sy het besef, hierdie kind wat sy gedra het, wat sy aan swanger was, wat sy geboorte aan geskenk het, is 'n spesiale kind. En dit bring my by die volgende dinge. Daar's 'n klomp verhaaltjies, en ek noem dit verhaaltjies, oor die lewe van Jesus, wat baie interessant was. En een van die kostelikste verhaaltjies is vir my sekerlik die verhaaltjie waar Jesus en sy maatjies gespeel het en hulle Jesus moddervoeltjies gemaak het. En dit was op die Sabbatdag gewees. So die maatjies gaan klaar dadelik by hulle pa en sê Jesus werk op die Sabbatdag. Onthou, almal van hulle was streng wettiese mense gewees. En die 613 wette van die Jode het soveel dinge ingehou van jy mag nie dit en jy mag nie dat nie. Onder andere, op 'n Sabbatdag mag jy nie 'n reaksie laat plaasvind nie. Jy kan nie byvoorbeeld 'n lig aansteek nie, want dis 'n reaksie wat plaasvind. Jy kan byvoorbeeld nie, hoor nou hierdie ene, jy kan byvoorbeeld nie 'n eier eet wat 'n hoender gelê het op 'n Sabbatdag nie, want die hoender het gewerk. Daarom was dit teen die wet. 'n Vrou mag nie 'n hoed gedra het met 'n rand van breër as 3 centimeter nie, want dan dra sy 'n las, dan ploeg sy. En so sou kan aangaan om die belaglikhede van hierdie wet uit te wys. Onthou jy op 'n stadium met Jesus deur die koringlande geloop en are uitgevryf, en die skrifgeleerdes het hom aangekla, want hy werk. Al hierdie belaglike wette. Nou gaan die maatjie se pa na Josef toe en sê, hierdie seun van jou is 'n baie ongehoorsame mens. Hy werk op die Sabbatdag. Hy maak hierdie voeltjies. En toe stap Josef natuurlik, as ook 'n streng, eng Jood, gaan praat hy met Jesus. En toe hy by Jesus kom, met Jesus daaroor te praat of te raas seker. Wat doen Jesus? En blaas oor hierdie voeltjies. Daar vlieg dit. Nou wat sê 'n pa dan? Dis so 'n humoristiese verhaaltjie. Wat sê 'n pa dan? Weg is die voeltjie. 'n ander voorbeeld is dat Jesus in die timmermanswinkel van sy pa gewerk het. En op 'n stadium was daar 'n plank wat net te kort was, wat nie wou pas nie. En Jesus het net so oor die plank gevryf en die plank het skielik gepas. Daar's die ander verhaaltjie wat ek dink al vertel het, van Jesus wat saam met Maria na die mark toe gegaan het. Dit was die gebruikelike gewoonte, elke Vrydag het hulle na die mark toe gegaan om vir 'n vars vrugte en groente. En daar by die markplein, vir die agora,
het Maria ontdek sy het nie 'n houer vir water nie. En dit was groot verleentheid vir haar. En wat doen Jesus? Hy vat hierdie los kleed van hom en hy hou dit so 'n bak en hulle gooi water in en die water gaan nie uit nie, loop nie uit nie. Ek dink Maria kon nie 'n woord uitkry nie. Daar's die ander verhaal van een van die seentjies wat van 'n dak afgeval het en dat Jesus hom gesond gemaak het. Daar's die verhaal van 'n slang, 'n giftige slang wat Jesus se broer Jakobus gebyt het. Nou Jakobus is maar die ou wat nooit in Jesus geglo het nie en wat absoluut teen Jesus was, want Jesus is nou kamstig die oudste en Jakobus weet, biologies is hy die oudste. So hy was absoluut gekant teen Jesus, hy het ook soveel Christene vervolg. En dan sit Jesus wat in 1 Korintiërs 15 vers 7 aan Jakobus verskyn. En van Jakobus sê, wel, ons weet nie presies wat daar plaasgevind het nie. Ek wens daar was meer woorde wat ons daaruit kon hoor en kan leer. Maar aan die einde besluit Jakobus, van nou af gaan Jesus nie meer my broer wees nie. Ek, Jakobus, sal die diensknegt wees van Jesus. En dan skryf Jakobus die wonderlike brief wat ons in die Bybel het, die brief van Jakobus, waar hy praat oor beproewings en oor die tong en al die soort van dinge. Waar hy praat oor geloof en werke. Dit help nie, jy het die geloof, maar jy het nie die werke nie. So, daar's klomp sulke verhale, wat ons weet uit die kindsevangelie van Thomas en ander buitebybelse bronne. Nou, die vraag is natuurlik, as jy dit gehoor het, hierdie verhaaltjies, was Jesus regtig 'n volkome mens gewees? En dan lees ek in Filippense 1 vers 5 tot 11, 12, dat Paulus sê, hy het die kleed van menslikheid kom aantrek, maar hy het sy goddelikheid nie verloor nie. En dit laat my bietjie dink oor tot watter mate Jesus in staat was, as kind selfs, om sekere dinge te doen. Wat ek wel besef, deeglik besef, is dat daar 'n ontwikkeling was, nie net fisies, liggaamlik nie, maar ook emosioneel, geestelik by Jesus, waar hy sy kragte waarskynlik bietjie sou gebruik het om 'n bietjie stoutigheid aan te vang, soos om die voeltjie weg te blaas, en sy pa 'n verleentheid te plaas, sou hy waarskynlik later dit eintlik net uitsluitlik gebruik, om as timmerman, aanhalingstekens, mense reg te maak en heel te maak, mense te red en te verlos, want in sy ganse lewe, het hy mos nou nie mense skade aangedoen nie. So, ons moet ook verstaan wat was die lewensuitkyk van mense destyds. Die lewensuitkyk van mense destyds was 'n bietjie anders as ons in. Hulle het soort van agtertoe vorentoe geleef. Daarmee bedoel ek, hulle het teruggekyk na lesse uit die verlede en daarmee het hulle vorentoe beweeg. Hulle het teruggekyk na die woord van God, daar het hulle goed geleer en daarmee het hulle vooruit geleef. Ons is baie meer visionêr ingestel. Ons stel eintlik nie belang in die verlede nie, ons stel belang in die toekoms, wat in die toekoms gaan gebeur. Maar die mense van destyds het uit die verlede geneem, want daar was so 'n belangrike ou in ons geskiedenis wat gesê het, neem uit die verlede wat goed is en bou die toekoms daarop. En dis inderdaad wat die mense van die Bybel gedoen het. Nou, die lewensuitkyk, sê ek, was anders as ons sinne. En net om vir dit te illustreer en demonstreer, die mense van destyds het inderdaad hulle dade was eintlik 'n taalhandeling. Kom ek vat 'n voorbeeld. Jesus was byvoorbeeld daar by die meer van Galilea saam met die disippels gewees en dan skielik, ja, waarskynlik besig om vis te vang. Onthou Jesus het dikwels vis gevang. Daar was 12 soorte vis in die meer van Galilea. En daarom was dit seker nie vreemd dat Jesus vis moes gaan vang
vir die aandete, of vir wat ook al nie. Hulle het 2 soorte maniere gehad waarop vis gevang het. Die ene was natuurlik die visstok, en dan het hulle 2 soorte nette gehad, die dikton en amflibestron. Die een was 'n werpnet, wat hulle so oor hulle skouers gegooi het, wat dan met gewiggies in die water afval, en dan trek hulle tou, en maak die net toe. Dan, kyk, gooi hulle in, trek toe. Dikton. Die amfibestron is 'n net wat hulle tussen 2 skuite gehou het, en in die water laat sak het, en gewag tot daar genoeg vis is, en dan trek hulle dit op. So visvang was deel van Jesus se lewe gewees. Vis skoonmaak, vis braai, was deel van Jesus se lewe. Hy was 'n gewone mens soos ons. Hy het alles van menswees beleef en ervaar in die alledaagse lewe. En dis hoekom hy so kan, kom ons gebruik die Engelse woord, so relate met ons. Maar in elk geval, dan kry hy die boodskap daar by die meer van Galilea saam met die disippels dat sy vriend, sy goeie vriend, Johannes die Doper dood is, onthoof is. En natuurlik het dit Jesus so geweldig geskok. En dan klim hy in die bootjie, en hy vaar net sommer die meer in. Hy wou net alleen wees. En dat hy waarskynlik bitterlik gehuil het, dit weet ek. Dit glo ek. Trouwens, dis nie die enigste keer wat ons van weet dat hy moontlik so gehuil het nie. Toe hy Jerusalem binne gery het op 'n donkie se rug, Matteus 27, toe staan daar, hy het bitterlik onbeheers in trane uitgebars, en hy het uitgeroep, Jerusalem, Jerusalem, hoe dikwels wil jy bymekaar maak soos 'n hen sy kuikens, maar jy wou nie. Jy wou nie. Jy wou nie luister nie. Dan huil Jesus oor die sondes van sy mense, oor die onbekeerlike dade wat hulle pleeg. En as 'n ander geleentheid ook natuurlik by Lazarus. Alhoewel hy geweet het, hy gaan Lazarus opwek, was hy verskriklik lief vir Lazarus, en vir Martha en Maria, waarvan ons lees in Lukas 11. En daarom staan daar ook, hy het bitterlik gehuil, bitterlik in trane uitgebars. Eintlik staan daar onbeheerste trane uitgebars. So, dat my Here kan huil, is vir my wonderlik. Ek aanbid nie 'n beeld nie, ek aanbid nie 'n dooie God nie. Ek bid 'n God wat beweeg en beweeg kan word, selfs deur my gebede. Ek gaan aan, en dan gaan Jesus, en hy vaar in die meer in. En hy het seker verskriklik gehuil oor Johannes. Was nie goeie nuus nie, was slegte nuus. Maar skielik, as hy so naby aan die oorkant van die meer kom, dan sien hy ongeveer 12.000 mense, wat aan die ander kant staan, wat party het omgeloop, wat vir hom wag, en hy sien die honger by die mense. En dan is dit die gedeelte wat ons lees van wat hy die skare voed. Deur Andreas wat 'n seentjie bring met 5 brode en 2 vissies. Andreas, is jy gek? Wat het jy gedink, wat gaan Jesus maak met 5 broodjies en 2 visse? Sulke gedroogde goedjies. En dan breek Jesus dit en hy voed die skare. Maar hy voed ook hulle siele, dit is wat hy eintlik raak gesien het. Want daar staan in die Grieks, esplangitsomai. Dis dieselfde woord wat gebruik word wanneer die verlore seun terugkom huis toe in Lukas 15. Dan staan daar die pa se hart het esplangitsomai, het gebreek. Het gebreek toe hy hierdie seun sien wat terugkom. Jesus se hart breek toe hy die hongermense sien wat honger is vir die woord en honger is vir redding, maar ook fisies honger is. Dis die lewendige taalhandeling waarvan ek gepraat het. So, broeders en susters, liewe vriende, mag Kersdag, en ek wil nou die geleentheid gebruik om vir u toe te wens, 'n mooi geseënde Kersdag. 'n mooiste Kersdag nog ooit wat u in die lewe gehad het, omdat Jesus
die Here is wat alles verstaan van ons fisiese lewe, ons aardse lewe. Hy het gekom om die lewe op aarde te leef en al sy fasette van menswees het hy belewe. Die einas en die amens. En hy het gegroei, projektuin, in wysheid, in kennis van God. En op die ouend is sy eie liggaam gebreek, te wille van jou en van my. En daar aan die kruis het hy eintlik maar ook gesê, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Maar Jesus, wat gebore is in Bethlehem, waar die ster dit aangekondig het, en die engele gejuig het die pad van menswees kom beleef in al sy fasette. En ons in Kersfees kan so dankbaar wees dat ons aanbid 'n lewende Here, wat my en jou nood ken. En daarom wil ek toewens 'n mooi geseënde Kersfees. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, wat gebore is, wat gelewe het, gelei het, gesterwe het, wat opgestaan het, met jou en met my wees. Amen. Mag dit 'n mooi Kersdag vir julle wees. Totsiens.